So na die banke kyk, dan is ek baie bly. Want het lyk my, het gaan goed by Panorama, dat daar so baie mense nog op vakantie kan wees. Maar vir die van ons wat hier so is, ek hoop dat ons allemaal een seën uit die dag uit gaan kry, en dan spesifiek uit die les wat ons ook nou gaan hanteer. Kom ons buig ons hoofd eraan, open ons met gebed. Ons lieve Hemelse Vader, Heer, ons dankie weer vir die Sabbatdag wat hy vir ons gegee het, Heer, die geskenk van lewe, en dan die waardevolle informatie wat ons nou in ons levens kan toevoeg. Heer, ek wil vir dat hy saam met ons sal gaan met die les, Heer, maar die Heilige Gees ons harte vol, maak ons ore oop, ons harte aanvanklik, dat ons dan ook hierdie informatie kan inneem, gebruik en toepas in ons eie levens. Is my gebed in die naam. Amen. So voor ons begin, net so 'n bietjie bieg. Ek sien myself as 'n trots Afrikaner, 'n boereseun, en toe ek lees, soos 'n voel in 'n kou, toe denk ek, nou wat is 'n kou? En het my so 8 minute gevat op Google, om achter te kom, dis 'n hokkie. So, al wat ek julle het kry is soos 'n voel in 'n kou, weet, dis al wat Google sê, maar verduidelik nie wat is 'n kou nie, weet, en ek het soveel keer getik, wat is 'n kou, wat is 'n kou, en maar en toe, ek het eindelijk toe maar my Engelse boekie gevat, toe sien ek, ook, dit is net een hok. So, soos een voel in een hok. Weet, en, hulle begin hier die story, en ek kyk kritisch na hierdie lese, weet, ek het om ons gesê, ons moet kyk na die lese, ons moet nie hierdie lese vat, en alles invat, en dit vat as waarheid, ons moet kritisch kyk na hierdie lese ook. En hulle gebruik hier die voorbeeld van een makvoelkie, of een voelkie in een hok, maar nou word die voelkie die liekie geleer word, weet, jy wil om, jy moet die liekie sing wat jy wil hê, en om hom te leer, gooi die baas hom toe onder hierdie doek, en dan sê nie donker, en dan, nou, hierdie voelkie wil nie onder die doek wees nie, dan leer hy hierdie liekie, en dan, as hy die liekie geleer het, dan word die doek afgehaal. En, ek sê toe nie al, hier is soos probleem met hierdie voorbeeld, want nou, vat hulle dit om, en hulle sê nie, dit is hoe ons leer, as ons dier hierdie beproevings gaan, dat God vat ons dier die moeilike tye, en hy leer ons, en ek kyk altyd na een punt, ons moet nie net, dink ons praat met Christen, ons praat met mense met verskillende idees, en as ek nie een Christen is nie, dan dink ek, jach, maar hierdie God van julle, wat julle onder hierdie doeke toegooi, om julle te leer, om sy tune te fluit, weet, en toe wat ek dan mooi, so bietjie anders toe oor dit probeer dink is, die duivel gooi ons toe. Die duivel gooi ons toe onder hierdie doek. En het jy nou al gesien, as jy klein kinders in die huis het, en dan het jy nou soos een troetel die kont van hierdie voelkie. Hy klein sienkie waar hy langs die hok gaan sit, hy weet hy mag hier onder hy doek inkyk nie, maar hy fluit met hy voelkie. Hy weet die voelkie is daar binnen. En dis waar ek een bietjie beter oor hierdie idee gekom het, oor hierdie voelkie in die hok. Jesus weet, ons is in die hok, daar die hok van sonde, hy weet, die duivel gooi ons toe, ons wil nie al binnen wees, ons wil nie in die donker plek wees nie, maar hy vlei die hele tyd van ons, en hy vlei die hele tyd van ons, en hy leer ons hoe om dier hierdie moeilike tye te gaan, en hy bly die hele tyd saam met ons, en hy gebruik hierdie moeilike tye, weet, hy gebruik het om die goeie uit ons uit te pluis, weet, So die voorbeeld, ek wil nie sê die boekie is verkeerd nie, moet dit nie vat so nie, ek wil net hê ons moet dit beter verstaan, God is nie hierdie God wat ons wil straf nie, en ek dink, en hy sê net ook die voorbeeld gebruik van, weet, van, om met die thunderbolt net strike, weet, dit is nie die God, God staan nie gereed om ons paksla te gee nie, weet, hy wil hê ons moet leer uit ons foute uit, hy wil hê ons moet leer hierdie moeilike tye waardoor ons gaan, maar die probleem is, ons kies die sonde, ons kies om in die donkerte te wees. Maar ons moet altyd aan onthou dat selfs hier die donkerste donkerte wat ons deurgaan, is God daar by ons. Jesus loop saam met ons en hy fluit vir ons en hy sê, leer asseblief dier hierdie moeilike tye waar julle gaan, leer om weet, daar is lig aan die ander kant, daar is beter, hierdie is nie waar ek julle wil hê nie. En dan vat die les ons so bietjie en dan gaan ons haar na die Israeliete toe en ek sê altyd, ons moet dit onthou, weet, het is makkelijk vir ons om terug te kyk, en om te sê, ja, hierdie Israeliete, hulle het maar net nie oore nie, hulle wil maar net nie leer nie, maar dan kyk ek na my eie lewe, dan sê ek, ja, ek is net soos die Israeliete, ek wil ook nie leer nie, ek wil ook nie, weet, ek wil nie sien, dat God het iets beter vir my in plan nie, ek sit altyd baie keer vast, dan die Gertie.
Ek dink die Here het ons ook die gawe van keuse gegee. Ons besef nie altyd dit is 'n gawe nie. Maar die Here het vir ons daai gawe van keuse gegee sodat ons kan kies tussen reg en verkeerd. Yes. Die Here kon ons forceer dit, maar hy het vir ons die gawe gegee van keuse. Yes. Ja, en dan en ek dink dit is dan waar die duiwel aan sy rol speel want hy weet dit. Weet en as daar enige iemand is wat God ken en ons het nou gesien hoe ek met die voorprogram weet, die duiwel kom uit God se midde uit. Hy weet hoe God werk. Hy weet hoe God ons gemaak het. Hy weet waar ons swakpunt is. Hy weet ons kan kies. En as ons deur daai moeilike tye gaan en onthou soos ons gesê het, God maak die tye vir ons moeilik nie. Dis nie in God se behaag om ons te sien swaar kry, siektes, pyn en lyding, armoede. Dis nie in God se behaag nie. Die duiwel gebruik dit. Maar in dieselfde tyd soos die duiwel dit vir ons gee, dan gooi hy vir ons sulke klein lyntjies, sulke hulplyntjies. Dan sê hy, hierso is 'n lyntjie, kom ek help jou uit daai moeilike tyd uit. En wat ons dan doen is, en ons 'n bietjie later oor praat ook, as ons bid is, ons in hierdie donker tye is, ons praat met God, ons sê ons, weet jy wat, help my, ek wil hier uitkom, weet ek wil hierdie, uit hierdie donker tye uit, wil ek uitkom, en as ek hierdie klein hulplyntjies sien, dan sê ek maar, dis waarvoor ek gebid het, dis nou nie heeltemal in lyn met wat die woord van God sê nie, maar ek het gebid hiervoor, so ek gaan dit vat, weet, maar ons weet is nie in lyn met dit wat God nie, dan kom daai lyn, daai hulplyn kom van die duiwel af, en ons weet, sy lyntjies is net om ons uit te trek, en as ons dink ons is uit die donker terre breek uit touwtjie, ons val dieper in, so ons moet konsentreer en kyk, dat dit wat ek van God af vra, die hulplyne waarvoor ek vra, kom het van hom af, of daai lyntjie wat so bietjie snaak, like, weet, hy is so klein bietjie oneerlik, dit is nie heeltemal skelm, hy is so klein bietjie oneerlik, kan dit nog steeds van God af wees, of is dit miskien van hy, van die ander ouwtjie af? En, so, nou, die story sê vir ons, die Israeliete word uit Egypte uitgelei, God lei hulle, God sê vir hulle, trek uit die land, hy sê vir Mose, vat my mense, vat hulle, maak hulle vry, en die eerste plek waar hulle kom is hier so by die see, hier staan hier die water voor hulle, die Egiptenare achter hulle, en dan vraag vir ons, hoekom dink ons het God het gedoen? En dit is hier waar ek wil hê, julle moet asseblief praat, hoekom vat God hulle uit hierdie land uit waar hulle slawe was, maar hy lei hulle na hier na plek toe wat lyk of hulle dood gaan, hoekom? Praat met my. Ja, Roan, dat is hy, Roan wil ietsie sê. Wel, ek dink, waar het op neergekom het, is die Here wou vir hulle wys, dat dit in sy mag is, dat hulle uitneem, dat dit nie in hulle krag is nie. Hy het hulle in 'n onmoontlike situasie gesit, waar geen menslike krag hulle kon help nie, en toe help hy hulle daar uit. So, hy, en hoe ek dink, wat in God se gedagtes aangegaan het, hy maak hulle vry, en hy bring hulle tot hier by die see, en dan kan twee redes wees, weet, en ek dink, dis omdat hy ken die mense hart, hy weet wat in die mense hart uitgaan, hier loop die mense nou uit, weet, en ek dink die vrou sê vir haar man, sy sê, jy weet, ons het kos gehad daarso, ons het hard gewerk, maar ons het daarom kos gehad, waaraan toe gaan ons nou, weet, en nou probeer hulle onder mekaar praat, weet, waaraan toe is hulle op pad, wat wag jy, hulle loop nou hier in die woestyn in, weet, daar so het hulle daarom 'n sekerheid gehad van, hulle kan daarom leef, dis swaar omstandighede, maar hulle kan leef, nou loop hulle in die onsekerheid in, en God weet wat in die mense hart aangaan, hy weet hulle twyfel in hulle, nou kom hulle by die see, nou weet hy, nou daai twyfel begin nou te bou, daai mense raak nou ongemaklik, want nou weet hulle, nou gaan hulle doodgaan, want hy wil vir hulle wys, soos wat Roan gesê het ook daarso, ek kan julle hier uitvat, weet, want as hy hulle net op 'n moeilike pad gevat het, waar hulle self kon ontsnap het, dan kon hulle gedink het, hulle dit in hulle self gedoen, maar bring hulle hier so waar, soos Rian regtig gesê het, geen menslike hand gaan jou hier so kan uitred nie, kyk hier so, ek is jou God, ek is die een wat vir jou lief is, ek is die een wat vir jou wil, wat in jou beste behaal my hart het, ek wil die beste vir jou hê. Kyk hier so, ek bring jou tot hier so, maar ek kan jou hier so uitred, maar dan aan die ander kant wil ek ook sê, hy wil sien hoe reageer hulle, het hy wil kyk, waar lê hulle geloof, En dis wat ek sê, weet, is maklik vir ons om te sê, ach, hulle twyfel, God het hulle nou net gerang, en hulle kom by die see, en hulle twyfel al klaar, maar wat gebeur as ons by ons see kom,
Wat gebeurt als ons in ons donker tye kom? Dan begin ik dadelijk te twijfelen en sê, echt, maar God, ik doe alles voor jou. Ik gee mijn leven voor jou, maar kijk hier zo. Kijk hier die problemen. Help mij nooit een beetje. Help mij net een beetje die pad makkelijker maken. Dus ons hier dan een paar keer vinnig om te twijfelen ook niet. Weet, en als ons in 2-3 weken het ons een gebedsversoek op die bid hier, maar daar kom je antwoorden nie, dan denk ons, maar help het om met God te praten. Help het om vir hom te vrouw, help het om mijn problemen vir hom te geven, want het is nou al 3 weken. Hierdie persoon wat ziek is, hierdie kind wat in een ongeluk was, het is nog 3 weken later en God het nog steeds niks aangedoen. Ons staan voor ons see en ons begin te twijfel, net soos wat die Israeliete gemaakt het. Maar dan denk ik die belangrijke deel van wat ons hieruit kan vat. En het is moeilijk als ons in die donkere tye is. Maar terwijl ons in ons goede tye is, moet ons hard werk en focus daarop, is om ons afhankelijkheid van God klem daarop te zetten. Om zelfs al gaan het goed, want ons sê nie rarig so baie keer dankie als het goed gaan nie, want het God word dan weer die spaar wil, weet. So, maar als het zwaar gaan en ek kry antwoord, dan sê ek, och dankie, God het my gehelp. Weet, maar als het goed gaan, dan begin ons partij keer te vergeet. Maar ik denk als het goed gaan met ons in ons levens, met ons sê, weet jy wat, vanoggend het ek wakker geword, geskenk van leven. God het nie nodig gehad om my wakker te maak nie, hy kon my laat gaan het. Dankie vir dit. Weet, en ek het al voorheen ook gesê, net die inry van my huis af tot by die kerk. Dankie dat het veilig was. Weet. En dit is nou goeie tyd, so is makkelijk om dankie te sê. Maar dit gaan ons dan help in daar die donker tyd om te weet. Weet jy wat, God het my gedra deur die goeie tyd. Hy het vir my gegee goeders wat ek nie verdien het nie. Maar nou soek ek, weet, nou het ek hulp nodig om uit die donker gat uit te kom. Dan gaan het my leer dat, weet jy wat, toe hy daar by my was, hy sal definitief saam met my deur die donker tyd ook wees. Weet. En dis waar ons moet focus, terwijl het makkelijk is. Dan sal het ons help dan om ook die moeilike tye te kom. En dan twyfel hulle weer. Nou kom hulle, nou het hulle water nodig, dis die woestyn, dis warm, hulle is dors, hulle het water nodig. En dis hierso waar die afhanklikheid van God weer beklemtoon word, want hulle weet hulle het die water nodig, hulle vra vir God, hulle het die water nodig. En hulle loop en daar sien hulle, daar is die water. En hulle hardloop met hulle eie 2 beentjies, en hulle kom op die water en hulle skep, en hoe proe die water? Bitter. Bitter water. Weet, en God laat hierdie goeders toe om te gebeur. En God kon nou die water vir hulle voorberei het, en dit sag en lekker gemaakt het, die regte temperatuur, maar dan weer eens aan hulle gedink onder my eie bene, met my eie krag, het ek geloop door op die water, en ek het gedrink. En God laat toe, laat hierdie doek oor hierdie ook gegooi word. Hy laat toe dat het gebeur. Want hy weet, hy gaan hulle sterker maak in die einde, en ons sien dan dat, toe hulle by die volgende plek kom, daar is die water, is reg, hulle kan drink, daar is voorsien in hulle nood, weet, en, maar wat het gebeur toe hulle in die donker tye kom, wat gebeur as ons in ons donker tye kom? Twyfel, ons twyfel so vannacht, weet, en dis ook om ek sê, as daar die laaste dag gaan kom, waar die oordeel van God moet uitgespreek word, is ek blij ek sê in sy skoene nie, want, as ek myself moet oordeel en sê ja of nee, dan gaan ek myself moet sê nee, want ek weet in my eie lewe, hoeveel keer en hoe vinnig twyfel ek, vir die kleinste goeikies. Weet, en dis daai, as hy hokkie donker word, dan twyfel ek. En dan vergeet ek vinnig dat God my al soveel keer deur moeilike tye gebring het. En dis daar waar ons moet, weer eens wat ek sê, ons moet fokus in die goeie tye, dat ons moet vasthou aan sy hand, ons moet vasthou aan sy beloftes, terwyl het makkelijk vir ons is, en die tyd wat ons kry, as ons kyk na die tydperk, waar ons is die tydlyn, dit wat ons nou doen, hierdie wat ons in die kerk sit, hierdie gemaklikheid, dit is leeksheid, ons moet het nou terwyl ons het kan gebruik, moet ons het gebruik, die woord van God moet uitgaan, terwyl ons nou nog makkelijk kan gaan, en baie mense kan bereik, moet ons het nou doen, ons moet nie wacht vir die donkerte, en dan vinnig opschrijf en sê, weet jy wat, ons het geweet, gaan kom, en nou moet, weer dan is die tyd uit, daar is te min tyd. Ons moet die leeksheid wat ons het, moet ons gebruik, terwyl ons nog kan. En, die waterstory, ons het sekere dinge nodig, maar God gee nie altyd vir ons, dit soos ons het wil heen nie, weet, ek gaan teruggaan na, weet, ek hou nie af van, as daar slechte dinge met klein kindertjies gebeur, weet, al kom een klein kind in
Hy het 'n siekte of hy het 'n karongeluk. Weet, en hierdie kind lê in die hospitaal en ons bid. En ons sê, Here, asseblief, hierdie kan nie, jy kan nie hierdie klein kind se lewe vat nie. Spring in, jy is die geneesheer, help ons, maak hierdie kind gesond. En dit gebeur nie altyd soos ons het wil hê nie, want ons wil hê die kind moet opstaan, weer begin speel. Weet, en God gee nie vir ons altyd in daai mooi toegedraaide geskenkpakkies soos wat ons het wil hê nie. Weet, hy vat miskien 'n bietjie langer, dit gebeur op 'n ander tyd. Dit gebeur miskien dat die kind gesond word, maar 'n sekere funksie verloor, weet. En dan sê ons, God luister nie. Maar God gebruik hierdie donker tye om ons voor te berei vir die dinge wat gaan kom. Weet, en ons moet dit dan ook so kan aanvaar, weet, en dis hoekom, as ons bid, as ons met God praat, voordat ons sê amen, dan sê ons, laat u wil geskied. Ons moet begin glo daarin, ons moet begin ons vertroue daarin sit, want ons moet dit nie net sê as hol woorde, laat u wil geskied, maar nog steeds verwag dat my wil moet geskied, weet, dit wat ek wil hê, hoe ek het wil hê, wanneer ek het wil hê. Ons moet toelaat dat ons, laat ons oorgee aan God se wil en verstaan dat hy wil die beste vir ons hê. En toe ek by hierdie deel kom van Jesus, is Jesus, hy gaan woestyn toe. En onthou nou, as ons nou kyk na hierdie lesse wat ons al deur begin werk het, weet, dit gaan oor hierdie vuur oond, hierdie gebrand, die moeilike tye waardeur ons moet gaan. En ek dink hier gaan Jesus self, hy moet self deur hierdie vuur oond gaan. Hy moet self beproef word. En ek dink by myself, maar hoekom Jesus? Hoekom moet Jesus beproef word? Want ons het nou klaar gesien dat as ons beproef word, dit is om ons beter te maak. Hoekom moet Jesus beter gemaak word? Het jy al aan gedink? Hoekom moet Jesus beproef word? Niemand, stilte. As hy môre nie. Ek dink, weet die Bybel sê vir ons, ons het 'n hoëpriester wat in alle opsigte versoek was net soos ons, maar sonder sonde. So daarom weet ons dat Jesus kan in alle opsigte ook met ons vereensgewig. Dit is moeilik om met iemand iets te deel as hulle dit nie self ervaar het nie en nou probeer hulle vir jou raad gee. Daarom weet ons kan ook met enige ding wat ons teekom in ons lewens na Jesus toe gaan en vra vir leiding. Ons kan leer uit sy ervaring uit. In 1 Petrus sê dit ook vir ons dat hy vir ons laat ons in sy voetspore moet volg. So, weet, selfs in die kere, net op die vorige punt, waar dinge nie uitwerk, soos ons altyd wil, dit moet uitwerk nie. Selfs dit kan ons na Jesus toe vat. Want die Here weet wat die beste vir ons is. Die Here ken die toekoms. En, weet, ek het, toe jy na die punt opbring, het dit my terugvat na die tyd toe my pa en my ma in die hospitaal was, en ons baie keer vir die Here gebid en gesê, het hulle is nog jong genoeg om gesond te wees, om gesond te word en uit te kom en te lewe, maar dit het op daardie stadium nie so uitgewerk, en hulle albei gesterf, en ek het dikwels daarna gewonder, weet, hoekom het die Here dit toegelaat? Maar wie weet wat ander dinge kon nog met hulle gebeur het, weet, die Here weet wat die beste is, en ons moet op dit staatmaak, en dit omhels, weet, en embrace, dat wanneer dinge nie uitwerk, soos wat jy gedink het, het moet uitwerk nie, dat die Here nog steeds jou beste belang op sy hart het. Yes. Ok, maar nou wil ek teruggaan na die begin, woorde, om 10 ek sy naboom wees, jy het al gesê in die begin, ons het die hoëpriester wat in alle opsigte beproef is, net soos ons. Nou, weet die hele proses van die vuur oond, om hierdie waardevolle metale uit te kry, dit, weet die erts word in die pot gegooi. Dit word warm gemaakt, gesmelt. En ek weet nie wat noem mense dit in Afrikaans, maar in Engels noem ons dit slek. Die slek word afgeskep, die nuttelose dele word afgeskep en weggegooi. Dan word daar die potjie neergesit en dit word weer solied. Maar dis nou nie, dan is dit nie suiwer goud nie, dan word dit weer gesmelt. En weer kom daar die materiale op wat ons nie in die goud soek of in die silwer soek nie. Dit word weer afgeskep, dit word weggegooi en dit word weer solied. Maar die proses word herhaal totdat daar suiwer goud is. Hoekom moet Jesus hier deurgaan? Want hy gaan daardeur sodat ons kan sien, ons hom kan toets, dat ons kan sien, hy is die suiwer goud. Hy word beproef net soos ons, waar hy nie beter gemaak kan word nie, want hy is suiwer.
Maar dan waar ons deur hierdie beproevingstydperke gaan, deur hierdie moeilike tye, om daai ons suiwerhede uit ons uit te kry. Ons word geproef, ons word gebrand, ons word gesmeld. En elke keer kom en hy vat daai vuil goed van ons af weg en hy gooi dit weg. Ontdien? Leraar, jy vra, hoekom moes Jesus deur hierdie dinge gaan? Weet, ons kerk is baie stil oor die lewe van Jesus. Die wet het nie verander toe Adam en Eva gesondig het nie, maar die wet moet nog gehou word. Godse wil moet voor ons kan hemel toe kom. Omdat ons nie kon nie, het hy gekom en hy die lewe in sy liggaam vir ons gelewe. Hy het oorwin en hy gee daai lewe vir ons en dit is sy geregtigheid. Dankie Here, u het die lewe in my plek geleef. Ja. Daarom moes hy al hierdie dinge deurgaan. Ja, so hy moes dit deurgegaan het want en ek dink moet nou ook sê, weet hy kan nie vir ons sê hoe ons lewens moet lei. Weet, hy staan hier so in die hemel, weet ons, en nou gesien, die duivel is hier op die aarde neergegooi, en hy sê vir ons hier van bo af hoe ons goeders moet doen, maar hy is nie onderworpe aan dieselfde probleme van ons, so, hy kom word mens, hy kom loop die pad om vir ons te wys, dit is moontlik. Dan wil die Here vir ons lesse leer, wat ons nie in ons leven nog geleer het nie, so dat ons kan leer wat sy wil vir ons doen, wat sy wil vir ons is. Ja, en lesse, daar is een baie goeie voorbeeld. So, een les word jy nie geleer deur een keer een ding te hoor en dit sit daar so vast nie. Weet, ons het gesien van skooltyd af die beste ding om te leer is om het oor en oor en oor deur te gaan. Weet, en partykeer moet ons meer kere deur hierdie donker tyd gaan om die les te leer. Ons moet meer kere deur hierdie vuuroond gaan gesmeld word om ontslaat te raak van hierdie onsuiverhede. Weet maar dan, en ons doen het so maklik, as dit swaar gaan, dan twyfel ons, dan vra ons vir God, maar hoekom? Weet, en dis wat, ek dink Mornay sê, weet, hy weet wat die beste vir ons is, hy wil die beste vir ons sê. Okay, ek het iewers nou hierdie week gehoor, waar God die Vader, Jesus sê, ek het julle so lief, en ek het gekom om myself op te offer vir julle. En omdat ek het doen, is die Vader vir my nog liever. Omdat hy vir julle so lief is, het hy my gestuur. En omdat ek so lief is. Jy weet, so, omdat die Vader so lief is vir ons, het hy Jesus gestuur, wat homself ontledig het van sy godheid, om mense vorm om te neem en al daai. So ek dink, Jesus self, is moeilik om te verduidelik, maar ek weet nie of julle iemand anders vir my dit beter kan verduidelik nie. Ja, ek dink as daai hele rympie wat ons altyd sê, weet, hy het sy koningskap gelos, so dat ons kan konings word. Hy het gesterf, so dat ons kan lewe. Hy het sy heerlike lewe verlaat en mens kon word, dat ons daar die heerlike lewe kan beerwe, weet. So, dit is oor die hele proses van, weet, dit kom terug na, hy moes het gedoen, hy het dit gedoen en vir ons gewys, dit is moontlik vir ons om dit dan ook te doen. Ja, daai gedagte kom ook nou by my op, hoe ons lewe moet opoffer vir ons medemens. En ons moet nie, ons moet die minste wees. Soos in die wêreldse koninkryk, sit die hoogste persoon heel bo, waar in Godse koninkryk is die servant onder, waar die dienaars dra die ander op hulle skouers. So jy moet jouself, jy moet die minste wees, sodat die ene wat nie gered is nie, die meeste kan wees. En jy moet jouself opoffer, en jy moet leer om soos Jesus nederig en geduldig en liefdevol na die sondaar wat jou afkraak en wat hard is en wat negatief is en wat satanies is, om nog steeds Jesus vir hom te wees, en dit kan jou of suiwer of brand, en dit is waar die crucible, waar die, jy weet, so, as jy gebrand word, dan word jy nie suiwer. Ja, so. Ja, en dit is een proces, weet, dit is nie een ding wat een keer gebeur, en dan sê jy suiwer nie, weet, dit is een oor,
een proces wat oor en oor gebeur, weet so, en het is een veronderstel om ons te bouwen, maar net ons kan besluit, gaan het my bou of gaan het my breek? Maar dan val het ons aan oor en dan gaan ons aan die brieven wat Petrus skryf, en ons kyk naar die christenen van die tijd wat in die, weet om, in die les sê vir ons specifiek af van dat, in daardie tijd was christenen nie een groot groep mensen geweest. Je weet so, hulle was wijd verspreid, weet was hulle in die minderheid geweest. Maar dan wil ik vir julle vra die vraag, is ons als christenen vandaag in die minderheid? Ja, ja misschien. Weet, as ons kyk naar die nommers, weet, ek denk is christenen redelijk hoog nogal op, weet, ons is nie, het is nie dat ons een klein percentage is, weet, ons is misschien minder as die groot, weet, islam is bezig om groot opskit te maak, weet, maar het is nie asof hulle ons, weet, reuse oor ons is nie. Weet, so ons is eintlik baie christene in die wêreld, maar as ons kyk na wat een christen moet wees, wat een christen verteenwoordig, weet, in die beeld van Christus te leef, en ons kyk na wat christene is, kan ons dan misschien een ander prentjie kry, dat dit wat christene moet wees, is definitief in die minderheid, weet, en ek dink Gandhi sê, I like your Christ, I do not like your Christians. You Christians are so unlike your Christ. Weet, en dis waar ons vandag is, ons sê ons het die waarheid. Ons sien onszelf as Adventiste, mense wat wacht vir Jesus om te kom. En ons kyk na die wêreld daar buite, en ons kyk na dit wat Christen of Christene moet wees. En ons sien dat daar is geen verskil tussen hierdie mense, selfs onszelf, en die rest van die wereld nie. En ons is eindelijk in die minderheid, weet, want ons word oorskadu deur die dinge wat die wereld vir ons bied, weet, daar die klein vinnige hulplyntjies. Het jy iemand daar achter, jy lyk so gereed, Mornay? Goed, nie. Ek dog. Ach, niemand wil hierdie microfoon gebruik, en so ek sal maar met hom praat. Weet, ek dink, ja, mens kan die nommers optel, maar die Bijbel sê vir ons, daar is een breë weg en een nauwe weg, en die wat op die nauwe weg is in die minderheid. En ek denk, mens kan eerder in plaas om te vraag, hoeveel mense is op die lys van christene, kan mens vraag, wees waarlik disciples, en probeer so best moontlik, soos Jesus leef. En dan sal mens, soos jy gesê het, beslis voel dat daar een baie, baie, baie klein groep is. En selfs in daardie groep weet ons, weet, een mens maak foute, maar jy probeer jou best en jy bid vir die inwonende krag van die Heilige Gees om jou te help, om meer en meer te omvorm om soos Jesus te wees. Maar daarby saamgesê, weet, is daar ook maar net een traditie van Christenskap. En ek dink ongelukkig is daar sekere dwaalleer wat in ons kerke, nie net ons kerk, ek praat nie van ons kerk nie, ek praat van oor die algemeen ingeslyp het. Dit maak nie saak, en ek preek nie die werke nie, maar daar is hierdie ding van, maak nie saak wat jy doen nie. Die dag as jy sterf, skiet jy stryd hemel toe. En ek dink, dit het baie mense lauw gemaakt, om te streef, om elke dag beter en beter, en nader Jesus' karakter, te reflekteer aan die wereld daar buite. Ja, so, maar dan ook hierdie, wat dan vir hierdie christene van daardie tyd, maar vir ons vandag, die briewe is geskryf as briewe van bemoediging. En ons kom hier so na die kerk, na die gebouw toe, nie net om te kom sing en een nieuwe les te leer, maar ook om bemoediging te kry. Want al gaan ons dier die moeilike tye, al is ons hokkie donker onder haar die doek toegegooi, ons moet nie focus op die donker tye om ons nie. Ons moet bly kyk na die goeie tye wat kom. En ek het toe gedink aan hierdie voorbeeld van, as ek ry, as ons op vakantie gaan, dan ek kyk nie na die blommetjies nie. As ek Kaap toe gaan, dan ry ek Kaap toe. Een slag, jy stop, jy maak net petrol of diesel vol, jy ry tot daar, weet. En vir my om te ry, dan, dit help nie, ek kyk hier om my nie, want dit gaan my frustreer. So as ek hier so wegtrek, dan sien ek, ok, 60 kilo is tot by Van der Byl. Dan mik ek Van der Byl, dan Sasselburg. En ek kyk na die volgende dorp, want dis wat my trek om daar so te kom. En as ek moet begin om my kyk, dan gaan ek gefrustreerd raak, weet. En so moet ons pad wees op pad hemel toe. Ons moet nie ons vast kyk in die donker doek oor die hok nie,
ons moet weer daar's lig aan die ander kant, ons moet focus op daar die lig, want as ek die hele tyd hierso gaan begin kyk, gaan ek sukkel om vorentoe te loop. Ons moet focus op die goeie, ons moet focus op daar is 'n uitweg, hierdie is nie waar ons gaan bly nie, God wil ons nie hierso hê nie. Gister het ek by die begrafnis gesê, hierdie is nie ons huis nie, hierdie is nie wat God ons wil hê nie, hy wil ons op die beter plek hê, en ons moet focus om dan ook daarso te kom. En dan net vinnig om dan af te sluit, dan hierdie vuurproef, weet ons het al soveel keer gepraat van hierdie vuur, want hierdie gekookery, die afbrand van die veiligheid, gaan ons toelaat laat ons gebrand word, of gaan ons toelaat laat ons suiwer raak. En dan dit gaan hierso oor hoe ons iemand moet help, want ons is miskien, alles gaan miskien goed met ons in ons lewe op hierdie oomblik, maar een ander ou kom oor ons pad, wat in 'n donker tyd is. En ons sê altyd, Jesus is die antwoord en gebed. Maar as jy in die donker plek is, as iemand oor my pad kom, en hy sê vir my, weet jy wat, ek my werk verloor, my vrou het my gelos, my kind is dood in 'n kar ongeluk. Hy wil nie hoor dat Jesus is die antwoord nie, en om daar sy hand te vat en vir hom te bid, gaan niks in sy lewe verander nie. Dis die regte ding wat ons moet doen. Maar ons moet waarlik deel inkoop in daardie persoon se probleem. Dit help nie ons sê vir hom, weet jy wat, ons het Saterdag gaan ons 'n lieflike diens hê, kom saam met ons kerk toe. Dis nie wat daardie persoon wil hoor op daardie oomblik nie. Hy wil hoor dat iemand voel sy pyn. En dis 'n sensitiewe plek waar ons dan is om hierdie balans te kry van om hom te help deur dit, maar vir hom ook die waarheid te sê van Jesus is die antwoord, want Jesus is die antwoord, ons kan dit nie strei nie, maar ons moet daardie persoon help deur daardie moeilike tyd, ons moet saam met ons moet na sy vlak toe gaan, het help jy ons staan die bo en sê, weet jy wat, omdat ek die Here dien in die kerk waar ek is, gaan alles met my goed, dis nie wat hy wil hoor nie, ons moet inkoop in sy probleem, ons moet vir hom wys, weet jy, ons gee om, ons wil regtig daar vir jou wees, om waarlik om te gee en by te staan, moet dan 'n prioriteit wees vir ons. Petrus, Nico, baie keer wonder 'n mens, hoekom gebeur dinge met jou in die lewe? Soos hoekom moet iemand wat jy baie voor lief is doodgaan of so? Maar dis wat jy nou sê van, die Here gaan jou dalk vorentoe gebruik. Hy gaan iemand op jou pad kom bring wat deur dieselfde ding gaan as jy. En dan kan jy na die persoon toe gaan en sê, ja, ek weet waar hierdie gaan, ek weet hoe wat, maar weet jy wat, hoe ek daardeur gekom het is, die Here, ek het gebid met die Here, ek het met die Here gepraat, en die Here het my gewys, en die Here het my gelei, so dit is hoekom dinge baie keer met die mens gebeur, sodat die Here jou voorberei, om iemand anders te kan help, vir dieselfde probleem. So al hierdie slegte dinge, wat met slegte dinge gebeur, met goeie mense ook, ons moet dit gebruik, ons moet toelaat, dat God hierdie donker tye waardeur ons gaan, om ons te bou, om ons skoon te kry, ons moet nie toelaat, dat dit ons brand, dat dit ons skroei nie. Kom ons sluit af met gebed. Nie weer, ons weet dat dis baie keer so maklik vir ons as mense om te twyfel, en vooral as het donker raak, dan sien ons nie meer raak nie, en as ons 2 of 3 keer gebid het, en ons kry nie ons antwoorde nie, dan is het maklik om ons rug op u te draai. Here, maar ek wil vra dat u ons sal gebruik. Here, as ons deur die goeie tye gaan, dat ons sal leer hoe om het te gebruik, dat as ons in die donker tye kom, dat ons gereed sal staan vir die aanval. Heer, ons weet, dit kom nie van u af nie, ons weet dat u is altyd daar by ons. Heer, ons weet dat u, toe ons terugkyk en ons sien hierdie een stel voetspore, toe was dit hoe u ons gedraai het. Ek wil vra dat u ons sal sterk maak, Heer, dat ons hierdie lesse sal gebruik, hierdie tye wat ons deur donker tye gaan, dat u ons sal bystaan, dat ons dit sal kan gebruik, kan toepas, en soos Petrus ook gesê, dat ons dan met die regte informatie, dan ook ander persone met hierdie moeilike tye kan help. Seën ons nou waar ons in die heilige uur in gaan, Here, en wees ons nabij, is ons gebed in die naam. Amen.